Vanoggend is dit belangrik wanneer ons praat van evangeliseer. Gister het ek gepraat van om 'n ambassadeur te wees. En wanneer ons hierdie liefde, genade en vergifnis uitleef soos ek gister met jou gedeel het, dan is daar 'n stuk hoop wat na vore kom. En die apostel Petrus skryf hierdie volgende in 1 Petrus 3 vers 15. Hy sê in julle harte moet daar net heilige eerbied wees vir Christus die Here. En dan hoe kom na vore? Wees altyd gereed om 'n antwoord te gee aan elkeen wat van julle 'n verduideliking eis oor hoop wat in julle lewe is. Wat hy in werklikheid hier sê, is dat ons lewe moet 'n voorbeeld van hoop wees. Ons leef in 'n wêreld waar mense dikwels moedeloos is en dan die ergste stap hopeloos word. En wanneer hulle hopeloos word, dan sien hulle nie meer kans vir hierdie lewe nie. Sien nie meer kans vir die uitdagings van hierdie lewe nie. Maar die wonderlike ding is, in Christus Jesus het ons altyd hoop. Ons moet rondloop met mense van hoop in 'n wêreld van hopeloosheid. Mense is op soek na hoop. En ek het so ruk terug hierdie quote vir myself geskryf. Die gelowiges het die antwoord. En ons moet lyk en klink soos die antwoord. Want jy sien, hoop het 'n naam. Sy naam is Jesus. So ek wil jou inspireer vanmôre. Ek wil jou uitdaag om in 'n wêreld van hopeloosheid Jesus te gaan leef as die hoop van hierdie lewe. Mag die Here jou bless en ek sien jou môreoggend. Totsiens.